Ek is Rian Grobler en my nuwe album Regtig Erg is nou beskikbaar. Koop nou my album Rian Grobler se Regtig Erg en jy staan 'n kans om saam met my in Londen te wees tydens Prins William se troue. Die wenner word aangekondig 24 Maart op Glitterati. Vir meer besonderhede, kry rapport. Rian Grobler se Regtig Erg nou beskikbaar.